Rietjie my bra, ons is eintlik maar dieselfde. Awe Snotty. Awe. Ons twee saam al gesukkel. In swaar kry kan liefde verdubbel. En 'n hart wat vergeet. Hulle dames op hulle skouers dra om 'n hindernisbaan. Ons het selfs 'n lekker waterbad hier agter, né? Ons verstaan ons mekaar. Ek sê dit vir jou, want ek sê dit vir jou, want jy het jou hart gegee. As hy hier is ons uitdagers vir die vorige couple. So sê vir ons, voel julle sterk? Voel julle julle gaan wen? Oh, ek voel sterk, ek weet nie van haar nie. Net so. Jy doen al die harde drawerk, né? Exactly. Ja. Jy moet seker maak hou sterk. Okay, ons moet. As hy nee, maar ons gaan na die tyd met julle praat om te sien hoe voel julle. Ja, sure. Alright, Dis al brandewyn. Alle sterkte. Ons sê dankie. Okay, welkom hier so by Boer Dra Vrou. So julle is reg om vir ons te hardloop op die boeremark. Sê vir ons, waarna sien julle die minste uit vir hierdie hardloop? En om te val. Die water en om te val. Okay, nee, maar goed, ons gaan met julle na die tyd praat om te kyk hoe voel julle. Voel julle sterk? Voel julle julle gaan wen? 'n Bietjie nervous, maar sal dit seker maar hanteer. As hy nee, lekker man. Alright, maar alle sterkte. Ons praat nou weer. Dankie. Ek sê dit vir jou, want jy het jou hart gegee. Nou is dit ons twee, ons twee. Ons was nog The most difficult part was the hurdles, but yeah, it was lekker, not too heavy, bit tired, but yeah, it was fun. I enjoyed it. Will you do that again? Definitely. Do it again and break a new record. Of course we did. No, we did. My jean is wet, but yeah, no, absolutely. I know the course now, so you'll see me next weekend running it again. Yes, of course. Die wêreld noem ons buitestanders. Hart wat vergeet het onthou. Hart wat vergeet het onthou. Hart wat vergeet het onthou. It's fun, but you need to have a lot of spoed so jy kan wen. The tire caught my leg. I had to grab onto a tree to catch the turn. But it was really good. Very It's fun. fun. It's here at the Pretoria Boeremark. Ons twee, ons was nog altyd 'n span. Ek sê dit vir jou, want Ja, nee, definitief. Ja, so ek het nou net saam met hulle gehardloop, maar hierso is die braafste mense van die Pretoria Boeremark hardlope. Kyk daar, sopnat. En hulle het 'n bietjie van 'n time off gevat. Hoe voel julle op die stadium? Koud. Lekker maar koud. Ja, en het julle dit daarom geniet? Dis die Baie. vraag. Baie lekker gewees. Ja, okay, nou ons bly dat dit nooi julle die ander mense uit. So julle sê hulle moet dit ook kom doen. Nee, ag, julle moet dit maar doen, is lekker. Lekker fun. Daar's hy. Ja, en onthou daar's lekker baie pryse op die spel. En vir al julle moeite gaan julle definitief wegstap met 'n ietsiekie. Ons seker maak dat daar ietsiekie kom. Vir die baie dankie, ons waardeer julle. Baie dankie. Geniet hom weer. Daar's hy. Daar's hy. Lekker. Zero, zero. In die stad of op die plaas, want 'n boerepoppie gee nie om nie, as jy kort of lank nie, jy gaan lekker. Hey Snotty, dis net geboue en ruimte. Nou waar is daai girls met die kuite? Nee, hulle jol jy net maar tien. Dan gaan jy lekker lewe sien. Nee, op jou plaas daar agter is so groot wat dit is. Lekker daar is manne. Louis en Kan Sweeflop. Baie welkom daar hier. Oh, nou is julle sopnat. Oh, what a lekker time. Ag, wat check my kos. They're screaming at me for getting her wet. They drove that far. Would you do that again? Definitely. Everyone Always do it. If I Always. could every weekend. Yes, totally. I would do it again. The other team pushing me around. Kersfees vir 'n wikkel op jou skoot. 'n Bietjie in, 'n bietjie in. Hallo julle almal, ek is Logan Petersen en ek is vandag hier so by Pretoria Boeremark by Boer Dra Vrou. Soos julle kan sien, Asseblief julle gaan follow Boer Dra Vrou op Facebook, Instagram, TikTok. Join ons met ons volgende Boer Dra Vrou. Moet dit nie mis nie. Baie fun, baie lekker. Jy word nat, jy val, jy spring. Sien julle by die volgende Boer Dra Vrou. Cheers julle. Boere poppie, gee nie om nie, is die kort of rond.